Ok, Bybelse riglyn nommer volgende. Bybelse riglyn nommer 2, hoe hanteer ek moeilike mense, is julle reg daarvoor? En dit is, ek hou my oog op Jesus. Ek hou my oog op Jesus. So, ek laat toe dat die Heilige Gees die vrug van die Gees, maar elke dag hou ek my oog op Jesus, ek hou nie my oog op mense nie. Ek kyk nie wat doen jy en bepaal hoe ek gaan optree nie. Ek kyk na die kruis van die Here Jesus en dit bepaal hoe ek gaan optree. En een van my gunsteling verse, Trudy het vir my so mooi beker gegee met die vers op, wat sê, ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie, as oor Jesus as die Christus en wel hom as die gekruisigde nie. Nou, as dit in my hart is om te sê, luister, dis op die einde van die dag waar ek wil uitkom. Al ons gesprekke, of ons nou praat oor motorfietsen, of ons praat oor karre, of ons praat oor solarpanele, of ons praat oor loadshedding, maak nie saak waar het is nie, alles moet uitkom by Jesus, alles moet uitkom by die kruis, en as my gesprek nie soontoe kan gaan nie, dan gaan ek nie daar gesprek heen nie, en dis belangrik, die Hebreërskrywer sê om by die selfde ding in Hebreërs 12 vers 1 en 2, hy sê, ons moet die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op, want hy is die begin en die volleinder van ons geloof, en hier is die goed wat ek en jy mekaar moet sê is, my oog moet altyd op Jesus bly. Nou, hoe deel ek dan met moeilike mense? Hier is die ou, hy blaas sy stoom af, hy kom soos 'n ton bakstene op jou kop neer, jy kom achter, hierdie ou is, het geen goeie gesindheid vir jou nie, hy is reg om jou te beklei tot in die afgrond in, pas op, dis 'n struik. As jy enigszins is, soos ek, dan is jou bokshandskoene in die boot. Wie van julle is ook so? Hoor jy, ek kan op enige goeie dag vir opdag vir 'n baan nie. Ek kry jou agter die fietsloods, Adrian. Na skool, na kerk, nê, agter die fiets, soos ek en jy. Dis okay om te verloor en pas op. Dis hoe die duivel my en jou kry. Hy weet wat my en jou se karakter swakheid is en hy gaan seker maak daar word daarop ingespeel. En hy wil jou diskrediteer. Hy wil hê jou getuienis moet gediskrediteer word. Hy wil hê jy moet struikel met jou tong. Hy wil hê jy moet iets sê wat hy teen jou kan hou. En daarom moet ek en jy baie versigtig wees, want dis sy werk. Hy wil jou diskrediteer en wees versigtig daarvoor. En dit is hoekom ek en jy in die oggend, voor ek by my huis uitgaan, my hart moet voorberei vir die dag en sê, Here, ek weet nie wat wag in hierdie dag vir my nie. Maar ek weet, U weet, en U gaan vir my die krag gee. Paulus sê 4 keer dat ons moet bid in daai 5 verse. 4 keer dat ons moet bid. Dink julle dit is dalk belangrik om te bid voor ons by die deur uitgaan. Paulus sê in Efesiërs 6 vers 12, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die magte en die gesagte en die gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen die bose geeste in die lig. En hier is die ding wat ek en jy moet verstaan. Daai moeilike ou wat jou drama gee, daai ou wat so op jou senuwees werk, dis nie eintlik jou stryd nie. Dis nie eintlik jou probleem nie. Hulle sê mos altyd op skool het hulle gesê, speel die bal en nie die persoon nie. Maar ek was in 'n tegniese skool. Dit het nie gewerk nie. Ons het die persoon gespeel. Ons het altyd gesê, ons het dalk nie die game gewen nie, maar ons het die fight na die tyd gewen. En dis waarvoor ek en jy moet versigtig wees, dat ek moet verstaan, ek moet nie die persoon speel nie. Ek moet verstaan, hierdie persoon wat hier voor my is, hierdie persoon wat moeilik is, ek weet nie of hy seer het nie, ek weet nie waar is hy frustreerd nie, ek weet nie waar is hy bang nie, ek weet nie wat sy omstandighede is nie. Ek moet net Jesus vir hom wees. Ek moet net Jesus vir hom in hierdie oomblik wees en ek moet, maak nie saak hoe hy optree nie. Hy is nie my bron van hoe ek optree. Maak nie saak wat jy van my sê nie. En ek het regtig al vir die Here hierdie ding gevra en ek dink die Here help my om oorwinning te kry. Jy kan sê van my net wat jy wil. Ek sê jou lief hê. Nie omdat ek iets is nie, maar omdat my bron Christus is. Amen? Ok, so, al is mense vyandig teenoor jou, al beswader en beskuldig en maak mense jou af, dit maak nie saak nie, moet dit nie persoonlik vat nie. Stel jouself in, dit gebeur in die oggend, dit gebeur in die oggend, voor jy by die huis uitgaan, dit gebeur nie wanneer Adrian my sleg sê hier nie, ek kan nie hier die besluit neem nie, ek moet dit vir oggend geneem het, ek kan dit nie nou hier neem nie, dit moet ek daar neem, maak dit sin. So, moenie toelaat dat dit jou aandag aftrek nie, my en jou bron is Christus, en nie wat ander mense sê nie. Amen?